I'm not sure if you guys noticed, but nothing that we buy as new is supposed to last within the warranty period of that item that we bought. 'n Dag of twee na die warranty verval het, dan is daai item ook moeg. Dan is daai ding ook klaar. As hulle vir jou, as jy 'n nuwe battery koop, 2 jaar warranty. 2 jaar en 3 dae is die battery ook klaar. Yes. So eet hulle mense geld, jong. Uh -uh. En daar's daar nog 'n ding, man, die Pakistanis wat die furniture en TV's en microwaves en goed verkoop. Even die Jeppies. Hulle verstaan nie die verskil tussen warranty en guarantee nie. Hulle verstaan nie, ons kan maar vir hulle explain. So as jy nou 'n TV of 'n microwave by hulle koop, dan sê hulle vir jou daar's 'n 6 maande warranty, byvoorbeeld. As hy terug is in hy 6 maande en die ding is nou stukkend of whatever, dan sê hy mense vir jou, Nee, no replacement. It's broken, you can't come back." Maar jy sit met die slip. Daar stry hy mense, joh. Hey. Mens moet nog maar sukkel. Sukkel met die spanne.